baie van ons ervaar daagliks van die grootste beproewings, verdrukkings, noodlot en aanvalle op ons lewens bestaan op aarde, maar min mense weet hoe om dit te hanteer, om dit teen te staan en te weerstaan in Jesus Christus aan. Dis absoluut die waarheid. Baie mense, veral goddeloses, vat hierdie aanslagte as vanselfsprekend. Vir hulle is alles normaal en deel van die lewe. Hulle aanvaar dit so. Dis absoluut die waarheid. Deur onkunde en 'n gebrek aan kennis kom duisende mense daagliks tot 'n val volgens die woord Hosea 4 vers 6. Selfs Christene is onskuldig of onkundig op hierdie gebied. Hulle word nie geleer om daarmee te deel nie. Christene is nie gevry waarvan enige beproewings, verdrukking, noodlot of aanval op hulle lewens nie. Volgens die skrifwoord 1 Petrus 1 vers 6 en 7 en natuurlik 2 Korintiërs 10 vers 17 en 18. God het nie wit broodjies nie. God is nie aannemer van 'n persoon nie. Net omdat jy sê jy is 'n Christen beteken glad nie dat God jou kant sal kies nie. God is 'n regverdige God. Hy is 'n regverdige regter. Volgens die woord 2 Timoteus 4 vers 8. Die woord sê die oordeel, straf en vergelding kom God toe. Volgens die woord Deuteronomium 32 vers 35 en 36 en Hebreërs 10 vers 30. Alles sal volgens sy perfekte wil en plan geskied. Jy sien, dit is baie, baie belangrijk. Jy gaan sien ook, hoe gaan ek nou die woord spreek en met die skrif bevestig. Dit wat die Here wil hê, want as jy in gees, jou wapenrusting, in gees staan jy so, as jy jou vijande begin beklei, al wanneer daai swaard beweeg, is wanneer jy uit die woord van God uit spreek, baie belangrijk, of dit wat jy sê, staaf en bevestig jy met die woord, dan gaan daai swaard en hy breek die deure in gees oop. Dit is verskriklik diep, en dit is wat die Here verwag. Dis hoekom die Here my ook weer is, dat ons hierdie diepere vlakke van gebed aanraak vandag, en jy gaan verskriklik baie, baie leer. Vertrou vandag op die Here, en maak jou hart ontvanklik, en maak tyd, dat jy mooi luister. Eerstens, moet jy die situasie om jou kan identifiseer. Jy moet kyk wat rondom jou aangaan. Baie, baie belangrik. Jy moet kan sien wat rondom jou aangaan. Jy moet die beproewing, die verdrukking, die noodlot, die aanvalle op jou lewe kan identifiseer. Jy moet weet waar dit vandaan kom. Wat ervaar jy? Wat sien jy? Kom ons kyk na 'n paar situasies of voorbeelde. Soos byvoorbeeld in jou gesondheid. Nou word jy aangeval met kanker. Met enige gesondheid word jy aangeval of vigs daar so tuberkulose, daar soveel siektes, jy identifieer siektes wat na jou kant toe, suikersiektes, en allerhande hartaanval, beroerte, jy moet kyk wat na jou kant toe kom, dan natuurlik jou finansies, jy kyk hoe gaan dit in jou finansies, jou besigheid, jou werk, hoe gaan dit met jou finansies, verstaan jy, wat identifiseer jy rondom jou finansies, is daar 'n aanslag op jou kerkse finansies, op jou finansies, jy moet kyk wat rondom jou aangaan, identifiseer die aanslagte, dan het natuurlik jou ouers, jou pa en jou ma, verstaan jy, as jy baie aanslagte begin ervaar en beleef, jy moet dit kan identifiseer, jy moet kyk wat in hulle lewens aangaan, verstaan jy, moet sien as hulle nie op 'n lekker plek is, hoe lewe hulle, hoe praat hulle, hoe behandel hulle ander mense, verstaan jy, baie, baie belangrik, is dit deel van die vrug van die gees, jy kyk wat aangaan, of Satan kan jou deur hulle aanval, natuurlijk, dis ook hoe mense sê, hy het nie die vrede gebring, maar die swaard, hy het tweedruk gebring tussen pa en seun, ma en dogter, skoonma, skoondogter, 'n man se eie huismense sal sy vyande wees. In Lukas 12 vers 51 tot 53 sê die woord dat 'n huisgesin sal onderling verdeel wees, 2 teen 3 en 3 teen 2. Baie, baie belangrik, Satan kan jou deur jou familie aanval, selfs jou broers en jou suster, vriende, vriendinne, selfs in jou huwelik, het jy aanslagte, jy moet kyk wat in jou huwelik, is jou man besig met pornografie, of slaap hy rond, is hy in bordele, of is hy oneerlik met besigheid, steel hy, verkrag hy, betas hy, molesteer hy, wat maak die ou, is hy besig dag en nag met alles behalwe God, waarop bevind hy hom, dis baie, baie, baie belangrik. Dan natuurlijk met jou kinders, partykeer kan Satan deur daai kanale aanval, verstaan jy, nou is jou kind met dwelms betrokke, of hy is in die strate dag en nag, of hy maak kinde, 'n dogter swanger, of hy steel, of hy slaan en beklei, en hy is met alles besig, satanisme, okkulte, dit is aanvalle, dit wys vir jou, dit is rooi ligte wat vir jou wys, daar is probleme, dan natuurlijk, in familie, ek bedoel, jy kan baie aanslagte van jou familie ervaar en beleef, weerstand, teenstand, verwerping, baie aanslagte van die familie, vir alles het kom by erf, skuld, en sekretie, erfgoeders, het ons al gehoor hoe families uit mekaar het geruk en geskeer word, en ook selfs hoe Satan
gesinne en families uitmekaar uitruk. Ons weet daar's baie keer verwoede aanvalle, veral op Desember vakansies waar daar families met mekaar stry en beklei en wat hulle soveel onverdraagsaamheid en liefdeloosheid optree teenoor mekaar. En dan natuurlik jou seksualiteit, as jy begin aanslag te ervaar en beleef op jou seksualiteit, jou vrou is koud of jou man is koud of jou man is met alles besig behalwe met sy huwelik en met pornografie en al die tipe goeder besig, dan is dit rooi ligte, dit sê vir jou daar's probleme. Dan natuurlik in jou besigheid, as jy ewe skielik begin besef dat daar's mense wat jou produkte steel, wat jou uitbuit, wat jou geld steel, mense wat oneerlike besigheid deur jou naam doen, mense wat jy kan vertrou nie, selfs kontrakte wat jy uitwerk, as daar vervloeking oor jou besigheid gespreek word, jy het moeilikheid met mense wat vir jou werk, of het nou swart, wit of bruin is, jy het kultuur, rasse, probleme, unies, daai tipe goed, moet jy bid in daai kanale, baie baie belangrik. Dan natuurlik vriende en vriendinne, soos ek nou genoem het. En dan natuurlik jou besittings, as jy aanvalle begin kry op vertaal jy, soos byvoorbeeld jou goed word gesteel en daar word ingebreek by jou huis en jou kar word beskadig en jou huis se dakke val in en daar's allerlei dit voel of alles in mekaar en val, as jou televisie, jou hi-fi, jou yskas pak alles dadelik op, al die tipe goed, moet jy begin ondersoek doen. Dis kanale wat jy rooi ligte moet sien en sê luister hierso, hier word ek aangeval, ek gaan bid in hierdie kanaal, baie baie belangrik. Dan natuurlik jou geloof, jou verhouding met God, omdat jy 'n Christen is, die wêreld sal jou haat, jy is nie meer deel van die wêreld nie, dan val Satan jou aan in jou geloof, hy breek jou af in jou geloof, jou kerk, soos die kerke wat toe is, jou geestelike leiers, wat deur moeilike situasies gaan op die oomblik. Ek praat met hulle ook vandag, wat hulle kerke toe is, wat hulle onpersoonlik oor telefone moet bedien, en al die druk het van hierdie virus, en al die wetgewing wat geïmplementeer, dit maak dit moeilik. Verstaan jy, so jou geloof, jou verhouding met God, partykie, ek het nou daag 'n vrou gehad, wat vir my sê, Koert, ek word so aangeval in my verhouding met God, dit voel of ek nie wil lees nie, ek het 'n lui gees oor my, ek wil nie lees nie, ek wil nie bid nie, ek sê, van, weet jy wat, of ek sê vir hom, dit is juist daar wat jy nou moet hard gaan bid en 'n Bybel lees, want Satan val jou aan, hy wil hê jy moet die voet van die Petra, hy wil hê jy moet nie Bybel lees, hy wil hê jy moet nie bid nie, jou lewe moet net so gaan, jy moet God in die kas bære sodat jy in die wêreld ingesluk kan word. Ek werk met baie sulke mense. En dan natuurlik jou regering, vertel jy, as jy verdruk word en dag en nag vervloek word en beskuldig word en kwaad vir geld en onvergewensgesindheid op die manier hoe jy behandel word in 'n land, as jou kultuurgroep nie in beheer is van die land of in die regering nie, verstaan jy, ons sien baie baie komplikasies en aanvalle van politieke leiers en aanslagte van verskillende kultuurgroepe en politieke leiers in die regerings. Ons identifiseer, nou wat wil die Here moet jy doen? Nee, help vervloek en alles slegs en beskinder en deel raak van die probleem. Die Here wil hier met daai probleme identifiseer, die rooi ligte, en dan moet jy dit na die tafel toe bring. So baie baie belangrik, jy moet die probleme identifiseer in jou lewe, wat in jou huwelik is, jou gesin, jou werk, jou besigheid, jou omstandighede buitekant, jou kultuur, jy moet sien, jou geloof, jou kerke, jy moet sien waar probleme is, jy moet dit kan identifiseer. Nou, tweedens, baie baie belangrik, moet jy kan weet waar dit vandaan kom. Dit is kritiek, ek wens ek kan dit 500 keer vir elkeen sê oor hierdie video of oor hierdie voice note. Jy moet kan identifiseer waar dit vandaan kom. Nou, dit kan van 3 punte afkom, luister baie baie mooi. Die eerste punt moet jy vra, is dit 'n beproeving of verdrukking van die Here af? Dit kan 'n beproeving of 'n verdrukking van die Here af wees, wat die Here dit toestaan. Of punt nummer 2, is daar geestelike deure van sondes in jou lewe oop wat vir Satan die reg gee om jou aan te val? Baie baie belangrik, of dit nou deur jouself of deur jou bloedlyne kom, jy moet dit kan identifiseer. Dit is verskriklik belangrik. Jy moet weet waar kom hierdie aanvalle vandaan. En dan die derde punt is dit net 'n geestelike aanslag van 'n aanval van Satan af. Verstaan jy? Jy moet met die Here verhouding kan hê. Jy moet met God kan praat volgens die woord 1 Samuel 12 vers 14 en 15 en Johannes 10 vers 3 vers 16 en vers 27. As jy nie God se stem kan hoor nie, dan is daar 'n probleem. Dis verskriklik belangrik. Maak gebruik en soek jou hulp by die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 26 sê die woord, as een lid lei almal saam. Om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Ons is deel van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, 'n geestelike liggaam in die geestesriem.
Dit is nie 'n one man show nie. Vertel jy as die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie. As jy soos 'n skaap daai een kant wil wegdwaal van die kudde af, gaan jy pak slaag kry, Satan gaan jou tot 'n val bring. Toe as jy op 'n moeilike plek in jou lewe is en jy weet nie waar al die goed, jy kan nie God se stem hoor nie, het jy die een liggaam van Christus nodig en dit is eintlik veronderstel om binne jou kerk te kan funksioneer. Jy moet weet waar daai aanvalle vandaan kom. Dis kritiek, dis baie baie belangrik. So daardie drie punte, dit kan beproewings of verdrukking wees. Daar kan geestelike deure in jou lewe oop wees vir Satan om jou aan te val of vir deur jouself of jou bloedlyne kom deur die sondes. En dan punt nommer 3, dat dit net 'n gewone geestelike aanval is van Satan en dan moet jy dit teenstaan en weerstaan en daarteen bid in Jesus Christus se naam. Nou derdens, luister baie mooi, moet jy reg kan optree. Dit is kritiek, dit is vir die Here baie baie belangrik. Luister baie mooi. As dit beproewings of verdrukking is, moet jy eintlik kan volhou in jou wedloop volgens die woord 1 Korintiërs 9 vers 24, 1 Timoteus 6 vers 12, 2 Timoteus 4 vers 7 en Hebreërs 12 vers 1. Baie baie belangrik. En sterk staan in jou geloof en nie twyfel of in ongeloof verval nie volgens die woord Matteus 11 vers 6 en Matteus 13 vers 58. Tyd is in God se hande. Sy tyd is nooit te vroeg of te laat nie. Sy tyd is altyd perfek volgens die woord. 2 Petrus 3 vers 8 en Romeine 8 vers 28. Baie, baie belangrik. Sien julle wat dit wat ek sê, bring ek na die woord toe. Maar ons kom nou by die gebed. Ok, dit punt nommer 1. Punt nommer 2, as dit 'n aanslag van Satan af is, moet jy self ondersoek doen. Jy moet tekenbord toe gaan. Jy moet terugbeweeg op God se vlak. Slaan bedroef op jou bors en pleit by God vir genade. O God, wees my sondaar genadig. Lukas 18 vers 13. Waar is die geestelike deure in jou lewe oop vir Satan om jou aan te val? Is dit deur jou bloedlyne? Psalms 51 vers 7 en Eksodus 20 vers 2 tot 6. Of is dit deur jou eie sondige natuur en ongehoorsaamheid? Galasiërs 5 vers 19 tot 21. Jy moet sondebelydenis doen, jy moet bevryding ontvang om die geestelike regte van Satan oor jou lewe te breek volgens die woord Johannes 8 vers 34 en vers 36 en Romeine 7 vers 20. Dis kritiek, dis baie belangrik. So as daar geestelike deure van sonde is in jou lewe oopmaak, kort jy sondebelydenis, jy kort bevryding. Dit moet alles in die kerk kan gebeur, dis baie baie belangrik. Dan punt nommer 3. Soms is dit net aanvalle van Satan af. Volgens die woord Efesiërs 6 12, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Die woord sê hy kom soos 'n dief in die nag, Johannes 10 vers 10. Soos 'n engel van die lig, 2 Korintiërs 11 vers 14. Soos 'n brullie op soek na iemand om te verskeer, volgens die woord 1 Petrus 5 vers 8. Jy moet die aanvalle kan teenstaan en weerstaan volgens Jakobus 4 vers 7. Die Here gaan dit nie vir jou doen nie. God het vir jou alles gegee, ons moet net ons kruise optel en dra vir hom volgens Matteus 10 vers 38 in die woord. Trek aan jou wapenrusting, gebruik jou swaard volgens die woord Efesiërs 6 vers 13 tot 17. Veg terug, bied weerstand teen die bose aanvalle van Satan op jou lewe volgens die woord Jakobus 4 vers 7. In Jesus Christus se kostbare naam, verstaan julle wat God van jou verwag. So jy moet weet waar daai kanaal is. Beproewings of verdrukking, is daar geestelike deure van sondes in jou lewe oop of is dit net pleinweg 'n aanslag van Satan om jou lewe te verwoes? En dan moet jy die wapen optel. Jy moet gees reg staan om te beklei uit die woord van God uit. Nou, hoe om vir Satan teen te staan? Hoe het Jesus dit gedoen? My liewe broer en suster, dit is verskriklik belangrik. Jesus is ons rolmodel. Hy het vir ons kom wys hoe het hy vir Satan teengestaan? Uit die woord van God uit. Jesus het nie met Satan 'n klomp storieetjies gepraat en vir ure en ure in die kamer gespreek en gepraat met die Here nie. Hy het uit die woord uit. Uit die woord het hy gepraat volgens die woord Matteus 4 vers 1 tot 11. Jesus is my en jou rolmodel. Alraai, loop in sy voetspore. So hy het vir ons geleer in Matteus 4. Hoe staan jy die duiwel teen? As jy aanslag teen jou huwelik, in jou besigheid, jou kinders, jou ouers, jou broers en susters, jou land, jou besittings, wat 'n aanvalle, jou gesondheid, jou finansies, wat 'n aanvalle ook al op jou geloos word, doen dit soos Jesus Christus dit gedoen het. Volgens die woord Matteus 4 vers 1 tot 11,
loop in sy voetspore, baie, baie belangrik. Nou,